op jou spring. Jackie, weer ingaan. Kom, sit hier die handsak. Kom, jy het ons gesê, jy wil weer bietjie ingaan. Kom, ga je goed zitten? Oh, ja. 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 Hallo. Waar is Jasie? Ek weet nie. Sy is baie vriend. Hallo. Sy klink mooi nie, maar? Ja, baie mooi. En jou papa. Hoe oud is sy? Sy is so 'n jaar en 2 maande. John? So 'n jaar en 2 maande oud hy? Nee. Hoe oud sy? Syne is in, hy het syne januari, ek het myne die 7de maart gekry. O, okay. 2 maande het mekaar. Ja, maar jou nou is al gebore in december. Ja. Myne is gebore die 3de maart op my verjaarsdag. O, okay. Ek gaan sy birthday saam. Pop. Nou, hier werk het ook so, na die tyd betaal jy hulle in die kamer met die kaart. Okay, sien jy wat ek nou hier doen? Ek gaan nou ekstra beklein. Ja, as ek ingaan, dan dat kan sy ook hier in 'n area is. Ja, dit is beter. Ja, bring die wit stoele vir my asseblief. Kom lief. Kom. Hallo pa. Kom. Kom. Hallo my lief. Maak wat hierdie hek. Maak dit. Hallo jong. Sy hou van 'n sigaret nie. Nee, Leroy. Sy hou glad nie van 'n sigaret nie. Ja, moet nie oor regte laai nie. Dit sien nie oor regte laai nie, sorry. Ek sal kom. Sy like my, sien julle. Wat is ou iemand van jou? Wat is dit vir jou? Kom liefie. Wat is hierdie ene? Hallo, hoor. Ja, ek sien jou. Sy stukkie van agteraf. Sy stukkie van agteraf, ek sien. Wag net reg. Sy stukkie van agteraf. Sy sien nie, kom. Kom spring. Sy stukkie van agteraf, John. Ek dink sy ry die katte maar. Sy ry die ander kat. Daai ek was by Kito hulle vol. En Kito is die is die dominante mannetjie. Sy kry Kito se reek aan hom. Wat? Hoe jy as ek by eetjie bykom. Hallo, het jy hulle vir hulle ook? Het jy hulle vir hulle ook? Hallo. Sisi. Hallo my lief. Hallo my. Kom. Nee, ek het sy siek ja. Sy is rustig, nee? Ja, sy is baie mooi. Kom. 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 Kom maar nou. Kom op. Kom op. Kom op. Kom. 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 En jy sien ek los haar band om haar nek. Ja, ek gaan hom swat. O, okay, ek sit hier glad nie band op nie. Dis hoe jy kry om kyk te bly, nee. Kyk, julle almal Goosie is 'n bliksem, nee, maar hy weet nie om sy katte groot te maak hoor. Ja. Ek moet hom hier die muur teen voor hierdie draad rop. Ja. Dis 'n rotsie. Want hy gaan 'n lekker klink na die draad toe doen. Maar kyk kom. Ja, toe maar. Fyn. Kom. Kom Ja, sy hou van haar klee, hoor. Kom. Kom liefie. Kom. Kom. Kom maar nou. En jy sien sy haal nie aan hals uit nie, né? Ah, ek nou. Maar sy sê. Daar was. Kom. Okay, nou is dit al beter. Saggies liefie. Saggies pa. Sy is vriendin. Hallo my liefie. Kyk nou. Het jy nou 'n bietjie gel gekry? Baie. Baie. Bietjie gel. Kom sies. Kom nou. Kom my toe, kom. Kom. Klim op. Beautiful. Klim op. Op. Kom. Kom hier, kom hier, kom hier toe.
Ja, sy is baie mooi. Vriendelik. Mm. Kom maar hoor. En dis die predator wat sy kry. Die predator powder. Sien jy wat doen hy? Ja. Maak hulle heavy man. Waar gaan jy by 'n ou se kat so ingaan? Daar's die wyn. Kyk by myne gaan jy in, maar hulle gaan nie so nice wees soos jou. Nee. By jou nog net jy in. Nee, maar weet jy hulle begin ook nou rustig geraak van hy goed hoor. Van hy goed. Wag, ek gaan vir jou oopmaak. Kom. Anoi. Kom baba. Ag, jy's te pragtig, man. Kom hier so. Caesar. Kom. Kom klim hier so. Kom. Kom klim op die tafel. Kom. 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 Op. Op. Kom. Kom baba. Kom aan, Anoi. Op. Kom. Kom. Kom, kom hier so. Kom aan, Anoi. Sisi, kom. Kom, Sisi. Ek gaan al leer. Jy sê gaan nou net daar lê. Kom, hierso. Hierso. Kom. Kom aan. Kom. Kom. Op. Sy gaan jou van agter af vat, hoor. So daar om. So. Kom. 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 Jy moet nou net help. Wat sê jy, Rijk? Dit is al net. Sy sit flippie. Hallo. Hallo. Hallo my liefie. Liefiekie. Die bank sy spas. Ja. Want sy sterk hè? Ja. Hè? Baie vriendelikste kat. Omdat ek so vriendelik is. Sy gaan nou spring. Sy sit. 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 Geef voet. Sit. Sit, geef voet. Kom. Sit, kom. Sit. Sit, babiekie. Geef voet, geef voet. Geef voet. Ek sê ons mag maar geef voet. Geef voet. Geef voet. Geef voet. Kom. Oké, okay, jullie hierna gaat ons allemaal een beetje bij een zakje in. Ja, dan. Kom maar. Kom papa. Kom, spring op. Kom. Kom. Kom op, op. Kom. Sy raak jou kat hoor. Ja, sy dit. Kom maar nou. Ek het sent anders gesit. My kat sy gaan sy gaan nie klim. Kom. Sien sy? Anoi. Hey. Hey. Kom toe, my liefie. Dis heavy vir my, hè? Ja. Hallo my liefie. Sien sy? Kom. Kom papa. Hallo my liefie. Klim. Oh, dis mooi. Klim. Ag, dis mooi. Lekker koppie. Sy skop in hulle. Kom. Jo, die bal is klip aan. Dit sit hem by die bal. Ja, dis myne. Kom. Kom, baba. Kom. Sisi. Kom. Kom, liefie. Nou, hoe werk jou water? Kom. Met die pomp. Kom op. Kom op. Kom. Op selfde as Etienne se, né? Kom. Hæ? Selfde as Etienne se, né? Maar myne wil alweer nie loop hier, maar kom kyk. Nee, ek sal hom hoor. As jy hoor is 'n koffie, ja, van Jonas af as jy kyk en sien. Hier is die Bengaal gekruis met die Siberian, né? Ja. Dis 'n regte kat. Ja. 'n Regte kat. Ja, kat vir mekaar. Hela nu maar